as ek uit hierdie huis uit kom, gaan ek in my bakkie klim en iewers heen ry. Seker maar na my ma en my pa toe. Wel hang af hoe die lockdown regulations lyk, maar seker maar gaan kuier as ek kan of restaurant toe gaan en daar ietsie gaan drink en eet. Die eerste ding wat ek gaan doen is op catch op my series, want ja, ek kan nie wag nie. Ek het soos toe ons quarantine toe gekom het, toe was ons by die laaste paar episodes, so gaan die eerste ding wees, kan nie wag nie. Jy wil regtig nie weet nie, Dwight. Jy moet weet ek was nou 'n hele paar weke sonder my man. Klere gaan koop. Okay, ek soek nuwe klere. Ek soek klere en ek soek 'n nuwe foon. En dan met chommies gaan kyk gaan by baie duck eet aan my favorite hoenderplek. Die eerste ding wat ek gaan doen as ek by die huis kom, is in ons eie shower spring, want ons het 'n die shower is freaking awesome. Hy's 'n rowwe een. Maar ek gaan eers nee, in my eie badkamer, my huis se badkamer gaan poep. Ek en my familie sien definitief. Ek kan net al level 1 wees wanneer ek huis toe gaan dat ons kan kuier. Ja, nee, my vrou het baie stywe druk gekry. Dink ek wil heel eerste my klein niggie sien. Paar drukkie gee. En dan episode van Love Island kyk. As jy rug juk of iets. En as jy in 'n powerful shower staan. En ruil met op warm, dat jy so op jou net so waar dit juk of wat ek al op jou rug en dan is so sleg ja. Ek wil net sommer my man lewe bet en om net vas hou met my kinders. Ek wil hulle net vas hou vir 'n baie lang tyd. Ja, ek dis ja, dan is maar een ding. Ek dink ek wil obviously eers huis toe gaan. Maar mal toe ook, ek wil klere, ek wil shopping gaan doen. Ek dink as ek hier uitloop, klim ek in daai kar, ons gaan direk na daai plek toe. Dan het ek 'n map. Okay, ek volg die map. Sorry, normale lewe soos jy weet nie wat te verwag nie. So dit gaan moeilik wees om te adapt nou. Ons is so gewoond aan hierdie gaan ek kan laat slaap in die oggend nou. Gaan ek wag vir ons bly hier in quarantine. You know, ek weet nie. Sek, ek weet nie 'n week of twee. 2 weke. Ja, ek dink ek weet nie seker ook 60 dae of 50 dae. Ek dink as ek nog gaan slaap en ek staan op gaan ek myself imagine dat Kels en Jade hulle wakker word en dan kyk ek weer dan is dit net 'n kamer en ek en dit gaan nog 'n bietjie weird wees en om almal weer te sien ook gaan baie emotional wees. Ja. Yeah. Ek dink min of meer 'n week en 'n bietjie en dan sal ek weer gewoond raak aan my normale routine en ja, weer insettel in. Gaan seker ja, ek gaan vir 'n week nog bietjie ook en ongemaklik wees en dan se virtual ja. Ek dink nie lank die 'n paar dae ek weet nie of enigiets gaan verander as ons die baby is die. As ek terug gaan in my eie omgewing alleen by die huis, dink ek ek sal elke week vat om weer my ou self te vind en weer my ou routine te volg. Maar om terug te wees in die huis sonder die kameras, dink ek dit gaan definitief 'n aanpassing wees. Ek bedoel ek laik ek op nogals om met die kameras te chat, so nou as ek by die huis is, wie gaan ek chat, jy weet? Gaan weird wees. Oh, dit sal 'n rukkie vat, want ons is nou al so in die quarantaine, maar ek weet dat dit gaan ook nie te lank vat nie, want nie baie mense is te bewus van die hele lockdown story en quarantaine en so aan nie, so vir sommige mense gaan dit bietjie langer vat as ander. Ja, maar dit gaan weer, dis al om normaal te sê, dit gaan baie weird wees. Dis nog net so lank weg van die laaste nie, so dit gaan baie weird wees. Miskien dalk net as ons by die huis is, praat ek randomly met kameras wat daar nie is nie. Ek's bang vir dit. Maar ek dink as sodra jy jou mense weer sien, gaan jy baie vinnig weer dink ek na normaal keer wil ek sê, maar ek dink dit kan moontlik 'n rukkie vat hoor. En jy gaan van baie goed wat jy nou mee dalk opgekrop is kan ontslaa raak net om bietjie met iemand anders te kan praat en nie
toe pas op wat jy sê nie, want dit kan baie goed beïnvloed. Seker hele rukkie, maar ek dink as ek my voete die huis tref, gaan dit seker eers sal dalk die eerste dag net by my huis sit en dan van daar wil ek net asseblief uitgaan. Al gaan, weet, vat ek my matras en lê in die straat of iets, sal ek 'n bietjie buite gaan chill. Ja, ek sal like om net 'n bietjie teerpad te ry of iets, al moet ek rondval of iets op die teerpad, net jy weet, buite wees. Om daar te gaan terug huis toe, gaan ek ooit onthou wat al die koppies in die huis was dit, you know? Dis moeilik. Ek's nervous vir dit, maar excited, want ek wil sien wat gaan aan. Ek wil net gaan sien wat gaan aan.